Goedemorgen, het is donderdag 17 februari. Welkom bij de beste van beeld, een kort oorsig oor vandagse koerant. In ons hoofnies, een vooraanstaande uroloog van de Johannesburgse hospitaal het een pleitooreenkomst aangegaan nadat hy een voortvluchtige Tsjechische maffiabaas grootvalslik met kanker gediagnoseer het om die te help om uitlevering in die buitenland vry te spring en presidentiële kwijtskelding te kry. Radovan Krejčír word betrek by baie misdade en dien het sy dokter gesê hy het kanker, hy het een pleitooreenkomst aangegaan gister, 5 miljoen rand sy medische versekeringsbedrog is aangegaan. Krejčír het ook teenoor sy dokter gebieg oor ander misdade, lees meer in Julian Rademeier sy berigte. Professor Karel Boshoff, stichter van Urania, is gister oorlede. Boshoff was die laatste jaar siek weens kanker en sy gezondheid die laatste ruk skerp of skielik achteruit gegaan, lees meer in vandagse koerant. Johannesburgse pa, wat 2 jaar gelede sy huishulp sy kleinseun met 'n jaggeweer doodgeskiet het, het gister in die Hooggeregshof in Johannesburg verskyn met die begin van die verhoor. Janice Q, ons Hooggeregshofverslaggewer, was daar die baie hartseer storie gade te slaan. Janice, vertel net gou vir ons wat gebeur het op daai aand in Mei 2009. Ja, Warren Foster staan net reg op moord in die Hooggeregshof van Johannesburg. Nadat hy op die aand van die 30ste Junie 2009 het sy huishulp na hom toe aangekaart gekom, sê vir hom iemand hou haar kleinseun aan in hulle hut buite en hy moet kom help. Hy het onmiddellik sy jaggeweer gegryp en 'n waarskuwingsskoot afgevuur wat hy aangesê is om te doen deur 'n sekuriteitsmaatskappy. Die skoot het ongelukkig die seentjie getref en baie emosionele Foster het getuig hoe hierdie kind 'n deel van sy gesin was en hoe hy baie lief was vir die kind en hoe hy nooit homself sal kan vergewe vir wat gebeur het nie. Nou, sy hoekindig het gister kom getuig dat die ergste straf wat Foster moontlik kan opgelê word is hierdie selfverwyd wat hy het. Dit herinner ons baie aan die story van Vleis Visagie 'n paar jaar gelede waar hy sy eie dogter per ongeluk raak geskiet het. Hy is nie gevonnis nie, want ek dink die regter het daai sy beslis ook dat die straf is amper erg genoeg. Hierdie is nou net die begin van die verhoor van meneer Foster, nee? Nee, dit gaan nou weer mooi. Vandag gaan het weer verder aan in die Hooggeregshof en net die man se emosie, hy sê hy was verpletterd toe hy agtergekom het wat gebeur het. Hy het probeer om mond-to-mond asemhaling tot die seentjie toe te pas. 'N polisieman wat op die toneel was, het self kon verduidelik dat hy was buite homself, as die woorde wat hy gebruik het. Hy was ontroosbaar toe hy agterkom het wat hy gedoen het. Ja, lees die berig in vandag se koerant, volledige storie hieroor en ons sal die saak ook verder volg. Enkele ander hoogtepunte. 'N vrou is vermoedelik verlam nadat daar by 'n parkblokkade van die polisie op haar losgebrand is. En die DA weier om te sê wie vir hom geld skenk. Lees Liesel Steenkamp se berig as jy wil weet waarom. Lekker lees.